baie welkom bij ons heel eerste weekliks van 2021. Ons is baie blij om weer terug te wees en die jaar aan te pak. Daar is heel wat dinge aan die gebeur, kom ons gaan kijken. As jy een hart en passie het vir jong mense en wil help vorm aan die volgende generatie gelowiges, wil ons jou vra om aan te meld as jeugwerker vir 2021. Studenten, jong en oud werkendes is allemaal welkom deel van die jeugspan van 2021 te word. So as jy geroep voel om vir die volgende generatie te bedien op watse manier dit ook al mag wees, kontak asseblief vir Dominee Christian vir meer inligting. Staan jullie op trouw? Ons nooi jullie na ons huweliksvoorbereidingskursus wat plaasvind maandagaande vanaf 1 februari tot 8 maart om 7 uur in die Artosaal. Bespreek solank jou plek by Amanda by die CMR kantoor. Bespreking sluit 27 januari en kos is beloop R300 'n paartjie. Indien jy betrokke wil raak by die kinderbediening, kontak gerus vir Dominee Maggie. Jy kan betrokke raak as groepleier, aanbieder, admin-persoon of by die klank. Hou ook asseblief jou oog oop vir die advertentie volgende week vir 'n pos in die kinderbediening. Ons kort iemand wat spesifiek verantwoordelikheid gaan neem vir die kleuter en peuters. Dis al vir nou, tot volgende week.